Hallo maats, Dis ek, Flippie. En ek, Glippie. En vandag kuier ons by die derde grootste landsoogdier in die wêreld. Dit is 'n seekoe. Kom saam. Glippie, het jy geweet hulle het net 4 tone op elke voet Ek sien en 'n baie kort stert? Soos hulle 4 tone op elke voet het en 4 voete het, hoeveel tone dink jy het 'n seekoe? Altesaam dink ek hulle het 16 tone. Jy's reg. Sien jy hoe klein is haar oortjies, Flippie? Dis seker omdat sy nie mooi kan hoor nie. Nee, sy kan inteendeel baie mooi hoor. Haar oortjies, haar oë en haar neus trek toe wanneer sy onder water gaan. Maar sy kan ook oop oë onder die water sit en ontspan. Ek kan nie onder die water met oop oë swem nie. Dit brand my oë. Seekoeie se ore, oogies en neusgate is so geposisioneer op hulle kop dat hulle kan sien, hoor en asemhaal terwyl die grootste deel van hulle lyf steeds onder die water is. Glippie, ons staan daar maar baie naby aan die seekoe. Ons doen. Dink jy jy is vinniger as die seekoe? Ek weet nie. As die roomystrok verby my huis hardloop, haal ek hom tjoef tjaf in. Maar ek weet hulle kan 45 km/h hardloop. Soos ons hier moet weghardloop, moet ek net vinniger as jy hardloop. Ek dink ons moet so 'n bietjie terug staan. Maats, kyk, die seekoei staan en slaap, want hulle is eintlik nagdiere. So in die dag is hulle tyd hoofsaaklik om te slaap. Glippie, staan en slaap hulle. Sy staan en slaap, ja, Flippie, maar sy kan ook lê en slaap. Ons gaan nou baie saggies om haar moet beweeg, want sy is baie gevaarlik en sy is besig om te slaap. Ons wil haar nie pla nie. Kom ons gaan. Sy maak haarself nou baie gemaklik. Sy druk haar snoet in die grond in om lekker gemaklik te raak sodat sy so kan staan en slaap of eventueel op haar skak gaan lê en slaap. Deur die dag, wanneer dit lekker warm is, lê sy aan daai kant van die dam of sy lê aan hierdie kant sodat die son haar lekker warm bak. Glippie, jy weet darm maar baie van seekoeie. Hoe swaar is 'n seekoe? Sy weeg om en by so 2000 kg. Seekoeie weeg enige ietsie tussen 1200 kg en amper 3000 kg. Hulle is die derde grootste soogdier op land. Hierdie seekoei is alleen hierso, want sy het die rivier langs afgekom en by hierdie dammetjie beland. Sy is baie veilig hier, maar hulle probeer haar in die hok inlok met grassies en allerlei planne sodat hulle haar terug kan vat na haar seekoei maatjies toe. Nou Flippie, ek het amper nou net vir jou gesê dat sy amper 2000 kg weeg. Hoe lank dink jy moet 'n mens eet of dan nou spesifiek 'n soogdier eet om so baie te kan weeg? Glippie, sy eet omtrent so 50 kg kos 'n dag. 'n Voeding kan omtrent tussen so 'n uur, uur en 'n half duur. Dis lekker. Dink dit as ek en jy vir 'n uur tot 'n uur en 'n half aan een moet eet, hoe ons maagies sal lyk. Seekoeie se kake kan tot en met 180 grade oopmaak en hulle byt is 3 keer die krag van 'n leeu se byt. Seekoeie kan lekker onder die water slaap. Hulle het 'n natuurlike refleks wat hulle sommer van self laat oppop bo die water om asem te skep. Dan sak hulle weer onder af sonder dat hulle wakker word. In baie tekenprentjies is seekoeie se tande stomp, maar eintlik is hulle baie skerp, soos wat jy hier kan sien. Seekoeie is ekosisteemingenieurs. Dit beteken dat hulle die land in en om vlei lande skep en verander. Hulle doen dit deur baie groot grond met hulle blote grootte rond te beweeg. Hulle skep kanale in die water en paaie op land wat water herlei. Dit skep ook habitat en skuilings vir kleiner wesens. Glippie, het jy geweet sy is 'n herbivoor? 'n Herbivoor? Wat op aarde is 'n herbivoor, Flippie? 'n Herbivoor is 'n dier wat slegs plante eet. Dit maak sin hoekom sy so aan die gras eet. Daai bal wat ons daar gesien het, is dit wat sy ook dan nou eet? Ja, dis reg. Hulle eet hoofsaaklik gras. Ek het gehoor dat hulle in die aande rondbeweeg en meeste van die eetwerk doen. Is dit waar? Ja, Glippie, dit is korrek. Hulle wy meestal in die aand. As 'n seekoei so sterk kan word van net plante eet, maats, dan moet ons ook seker maak ons eet al ons groente, want dit maak ons sterk en hou ons gesond. Flippie, as jy te lank in die son is, wat gaan met jou vel gebeur? Jou vel sal brand. So, wat doen jy om jou vel te beskerm? Ek smeer vir my sonbrandroom aan en ek dra 'n hoed. Dis baie slim. Weet jy wat sy doen? So as sy lank in die son staan, is daar afskeisel op haar vel. Dis so rooierige kleur wat begin afskei en dit dien as haar sonbrandroom. Jo, dis daarom maar slim hoe die natuur homself beskerm. Glippie, hoe lank kan 'n seekoei onder die water swem? Flippie, interessant genoeg, hierdie dier is mal oor die water, maar sy kan glad nie onder die water swem nie, ook nie bo die water nie. Inteendeel, kan sy glad nie swem nie. Sy sal dadelik tot op die bodem sink. Hulle spring uit die water uit en dan val hulle weer tot in die bodem. En daar loop hulle lekker rond onder die water om hulle lyfies af te koel. Volwasse seekoeie kan hulle asem tot en met 5 minute onder water ophou. Maats, dis bloedig warm in die middel van die dag. En ons het geleer is eintlik haar slaaptyd. So ons wil haar nou nie verder pla nie. Tot 'n verdere keer. Bye. Bye.